Goeiedag, my boetie en sissie en mamas en papas in die wonderlijke naam van Jesus. Ja, ook mamas en papas, want die Here sê vir ons, kyk, my ma en my pa is oorlede, maar wanneer ons in die Here se familie inkom, dan gee die Here vir ons so baie nuwe mamas en papas. Soveel mense wat soveel langer as ons die Here dien, soveel jare ouder as ons is, en by wie ons soveel kan leer as 'n mama en papa, en wat vir ons soveel openbarings van die Here kan gee, want hulle het al 'n pad gestap so ver voor ons. Nou my liewe boetie en sussie, ek wil vandag vir u sê, dit is my begeerte, dat ek voel is my doel, dis my roeping, dat die Here my sal gebruik, om van gemeente tot gemeente, plek tot plek, nie net kerk in die enige plek waar ek genooi word, om my getuienis daar te lewer. En ek wil baie graag getuig, maar my getuienis gaan nie eer aan myself bring nie. My getuienis gaan vir mense wys hoe lief God ons regtig as mense het. En alle eer en alle heerlikheid kom na die Here toe deur die getuienis, want is sy getuienis in my lewe. Mense, van die vroegste dae my lewe af, ek kan vir u alles uitvertel, ek kan vir u vertel dat ek al op 'n baie vroeë ouderdom, 5 jaar seksueel aktief, op 'n ouderdom van 5 jaar seksueel aktief betrokke was, dat ek op hoërskool met drank begin eksperimenteer het, en ek kan vir u vertel dat ek in die polisie die verkeerde pad gevolg het, in 'n volslae alkoholist geword het, en ek kan vir u ook vertel hoe ek die eerste persoon was wat 'n escort agency in die Vrystaat begin het, is die tweede persoon, en ek kan ook vir u vertel hoe ek het gedoen het onder leiding van Satan, wat in 'n droomgesig aan my verskyn het. Ek kan ook vir u verduidelik hoe ek mense aangeraand en geslaan het en beklei het. En ek kan ook vir u vertel in my lewe toe ek my rug gedraai het op God, toe ek betrokke was in Wicca en wat ek geglo gedoen het en hoe ek my rug absoluut op die koninkryk van die hemel gedraai het en die kerk en hoe ek die kerk geweldig groot skade aangedoen het en hoe ek 'n gemeente absoluut amper opgebreek het deur my ongeregtigheid en my sonde en my rebellie teen God. En ek kan vir u vertel hoe ek na 15 jaar net vir myself gelewe het, hoe ek 'n lewe gelewe het was absoluut net selfgesentreerd was. Ek kan vir u vir al die oorspel vertel, kan vir al die egbreek vir u voorspel, al die hoerery, al die dronkenskap. Daar's so baie dinge wat ek vir u kan vertel, maar ek sal dit uitsluitlik mense stel nie belang om ons vieslike vuil sonde van die verlede te hoor nie. Maar daar's mense wat vasgevang is in dit, wat nodig het om te hoor dat God se liefde en God se genade onbeskryflik groot is. En as God my gered het en so lief was vir my dat hy my soos 'n brandhout uit die hel uitgeruk het, dat hy vir hulle net so lief is ongeag wat hulle gedoen het. En ek sal baie graag wil rondreis en hierdie koninkryksboodskap deel van my getuienis wil maak. Ek is op die stadium net nie finansiëel bemagtig om self daarvoor te betaal nie. Ek wil geen geld daarvoor hê nie. Het ek dit gekry en verniet ek dit het ek dit ontvang en as 'n gemeente my sou nooi, as dit natuurlik baie naby aan my is, hoef hulle geen reiskoste te betaal nie. As dit ver van my af is, dat hulle dalk net my petrol of as dit baie ver is, dalk 'n vliegkaartjie sal betaal. En omdat ek 'n been verloor het en 'n hartversaking gehad het, is dit vir my moeilik om by mense aan huis te bly. Al sit hulle my in 'n baie wil ek sê goedkoop gastehuis, net vir my een nag se verblyf te betaal en my vervoer onkoste. En ek sal verniet kom bedien. En natuurlik kan my getuienis getoets word aan die woord van die Here en is denomineel, met ander woorde, dit gaan nie 'n spesifieke kerklike oogpunt of 'n standpunt na vore bring nie. Kerk, die ware kerk of liggaam van Christus, strek oor alle kerkgrense heen.
En ek onderwerp my natuurlik heeltemal aan die gesag van die oudstes en die kerkraad en die predikers waar ek ook sal bedien. So as jy dalk van my offer wil gebruik maak en die Here lei jy, los asseblief 'n comment daaroor in die comment section van hierdie video, of jy kan op Facebook gaan en jy kan net soek vir John. My oupa se naam was John, ek is eintlik Johan, maar my Facebook profiel is onder John Andre van Niekerk van Hemansdorp en Jeffreys Bay. En dan kan jy vir my daar ook 'n message stuur en ek sal vir jy al my besonderhede stuur en met jy kontak maak. Kan nie my besonderhede op YouTube en so openlik laat nie, want daar is verskriklik baie scammers en bose mense wat 'n mens pla en hinder en vir jou lastig val as hy jou besonderhede daar plaas. Maar kom ons gaan terug na die woord van die Here toe. En ons is besig om te praat oor die koninkryk van God. En ek gaan met u praat oor die koninkryk van God tot die dag wanneer ek gaan sterwe. Wat ook al eerste kom. Ek kan vandag sterwe, ek kan môre sterwe, ek kan oor 'n jaar sterwe. Ek weet nie. God is die Alfa en hy is die Omega. Hy het my begin bepaal en hy het my einde bepaal en ek berus daarby. En wat ook al eerste kom, die wegraping, die wolke oopskeer en ek deel daarvan gaan wees, dan sê ek Maranatha Jesus, kom gou. As ek die dood van 'n gunsgenoot moet sterf, sal ek ook 'n verheerlikte liggaam ontvang en dadelik by my Here wees. So ek gaan aanhou, want dit was die boodskap van die Here Jesus Christus op aarde, die koninkryk van die hemele. Hy dadelik begin preek nadat hy gedoop was deur Johannes die Doper. Bekeer julle, Matteus 4 vers 17, want die koninkryk van God het naby gekom. En ons het 'n groot opdrag wat ons van die Here ontvang het. Ons moet sy koninkryk bekragtig met wonders en tekens dat ons vir die hele wêreld kan wys dat die woord van die koninkryk wat ons verkondig waar is en kragtig is en lewendig is. Daarom gaan ons siekes gesond maak. Ons gaan duiwels uitdryf. Ons gaan dooies opwek. Ons gaan melaatses reinig. Ons gaan blinde oë open. En ons gaan dowe ore laat hoor. Ons gaan verlamdes oprig. Mense, net wat die Here van ons verwag om te doen, dit gaan ons doen. Ons kan dit nie in ons eie krag doen nie. Ons kan dit nie buite die koninkryk van God doen nie. Ons kan dit nie doen wanneer ons lus voel daarvoor nie. Ons doen dit wanneer die Heilige Gees vir ons die opdrag gee. Hier staan jy voor 'n sieke. Jesus Christus binne in jou. You got the mind of Christ through the Holy Spirit. En as die Heilige Gees vir jou sê, sit jou hande op hierdie blinde oë, dan doen jy dit. Ja, Andre, maar wat daarvan as niks gebeur nie? Die resultaat is nie my en jou probleem nie. Gehoorsaamheid is my en jou probleem. Ons moet net gehoorsaam wees. Los jy die resultaat vir God, want dit is hy wat uiteindelik die genesingswerk deur ons doen. Nou mense, om aangaande die koninkryk van God. Die koninkryk van God het sleutels. Nie net een of twee nie, maar baie, baie sleutels. En elke sleutel sluit 'n ander afdeling van die koninkryk van God oop. Geregtigheid is die sleutel wat die hoofingang na die koninkryk van God oopsluit. Daarom sê Jesus in Matteus 6 vers 33, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. Die sleutel wat die koninkryk van God se hoofdeur of ingang vir jou gaan oopsluit. Dan sê die Here ook verder, dan sê hy, daar's baie ander sleutels, en ons gaan nou kyk na nog van hierdie sleutels wat die Here vir ons gee om te gebruik binne in sy koninkryk. En nou kom die Here en hy sê vir ons in Matteus 16 vers 19. Jesus sê, en dit is die 28ste keer wat hy praat oor die koninkryk in tot en met Matteus 16. En hy sê, en ek sal
julle die sleutels van die koninkryk van die hemele gee. En wat jy ook al op die aarde mag bind, sal in die hemele gebonde wees. En wat jy ook op die aarde mag ontbind of losmaak, oopsluit, sal in die hemele ook ontbonde, los of oopgesluit wees. Nou mense, ek lees net eers tot sover vir jy. Nou, geliefdes, ek wil vandag vir jy sê, weet jy wat? Wat is die belangrikste sleutel binne in die koninkryk van God? Die heel belangrikste sleutel. Ek wil nie sê belangriker is geregtigheid. Maar wanneer ons deur geregtigheid in die koninkryk van God ingegaan het, die tweede grootste sleutel in daai bos van sleutels wat die Here vir ons gee, is gebed. Mense, gebed is 'n geweldige belangrike sleutel binne in die koninkryk van God. Ek wil so ver vir jou gaan om vir jou te sê dat iemand wat nie bid nie, kan nooit die geregtigheid van God vind nie. Hy kan nie die hoofsleutel na die deure van die koninkryk vind nie. Hy sal soek en hy sal soek, maar hy wat nie bid nie, gaan nooit vind nie. Gebed is geweldig belangrik, mense. Mense, baie mense dink dat bind en ontbind twee van die sleutels van die koninkryk van die hemel is. En dit word godsdienstig so vir mense ook geleer. En nou moet jy weet dat godsdienst baie, baie grootliks verskil van ware, oprechte, diepgaande geestelikheid, geesvervuldheid deur die Heilige Gees, as kind van God. Mense, godsdienst is nie oprechte geesvervuldheid nie. Godsdienst is rituele. Godsdienst is 'n mensgemaakte saak en gebruike en gewoontes en rituele waardeur mense op hulle eie probeer om in die koninkryk van die hemel te kom. Om in hulle eie krag te probeer om in die koninkryk van die hemel in te gaan. Mense, niks kan jou daar bring. Boeddhisme is ook 'n godsdienst en dit kan jou nie in die koninkryk van die hemel invat nie. Islam is ook 'n godsdienst en dit kan jou nie in die koninkryk van die hemel invat nie. Hindoeïsme, Shintoïsme, Taoïsme, noem dit net wat jy wil. Daar is soveel verskillende godsdienste op die aarde. Hare Krishna, noem dit net wat jy wil. Mense, dis alles pogings van mense om self in die hemel te probeer inkom in hulle eie krag en deur hulle eie werke. En Jesus sê, ek is die weg, ek is die waarheid. Jy kan nie by die Vader uitkom, behalwe deur my nie. Nou mense, gebed, bind en ontbind, is nie twee sleutels van die koninkryk van die hemel nie. Nee, dit is nie. Bind beteken toesluit, of vasmaak. Ontbind beteken oopsluit, of losmaak. En dis die funksie van sleutels. Dis wat sleutels doen. Bind is nie 'n sleutel nie. Dis 'n funksie van 'n sleutel. En ontbind is nie 'n sleutel nie. Dis 'n funksie van 'n sleutel. Oopsluit en toesluit is funksies van sleutels. In die koninkryk van God en ook in die koninkryk van die hemel is daar geweldig baie sleutels. En hulle het almal funksies. En hulle funksies is om sekere dinge in ons lewe in te bring, sekere dinge uit ons lewe uit te haal, sekere dinge om ons in die wêreld te verander, en sekere dinge om ons in die wêreld in te bring, omdat ons ambassadeurs of verteenwoordigers is van die koninkryk van die hemele hier op aarde. Nou mense, en as die koninkryk van God, as jy dit gevind het, gee God vir jou alle sleutels. Kyk, baie keer gee God nie al die sleutels vir ons op een slag nie.
Maar soos ons in die koninkryk van God ingaan, soos ons die koninkryk van God vind, en ons begin die koninkryk van God ondersoek, en ons begin nie, as ek die Engelse woord mag gebruik, we are exploring the kingdom of heaven. Nee, ons is bezig om 'n ontdekkingsreis daar binnen te neem. So ontdek ons meer voordele van die koninkryk van die hemel. Ons ontdek nie net die voordele van die koninkryk van die hemel, maar ons begin ook, ons vind ook die koning van die koninkryk van die hemel. En so begin ons ook met die koning 'n verhouding bou. Ons begin om leer ken. En die koning word ons koning. En ja, wanneer ons in die koninkryk van God ingaan, en ons beweeg in die koninkryk van God, dan kom ons by sekere afdelings, en dan sê die Heilige Gees vir jou, deur Christus Jesus, jy is nou gereed om in hierdie afdeling in te gaan. En dan gee God vir jou 'n sleutel, wat die afdeling vir jou sal oopmaak. En wanneer jy gevind het, en geleer het wat in die afdeling is, dan sê die Here, nou kan jy die sleutel hou. Maar nou kan jy ingaan en uitgaan soos jy wil uit die afdeling uit. En as daar dinge is wat jy moet gaan uithaal en aarde toe bring, of in jou lewe moet insit, het jy vrye toegang. Jy kan ingaan en uitgaan soos jy wil. En jy kan die dinge in die afdeling gebruik met die toestemming van die koning soos jy wil. Natuurlik, alles tot eer en verheerliking van die koning, van die koninkryk. Nou mense, maar die hoofsleutel en die belangrikste sleutel van die koninkryk bly gebed. Nou mense, het u al gewonder, hoekom bid mense nie? Weet u wat? As u dink hoeveel ure die gemiddelde mens per week bid, dan gaan jy dalk baie geskok wees. Jy gaan dalk agterkom dat die gemiddelde mens op aarde dalk nie eens 'n uur per week bid nie. Jy gaan dalk agterkom dat die meeste mense op aarde dalk glad nie bid nie. Dat gebed net nie deel is van hulle daaglikse roetine nie. Ook nie Bybel lees nie. Ook nie hulle verhouding en hulle kerk toe gaan en al hierdie dinge wat deel uitmaak om 'n koninkrykskind te wees, dis net nie daar nie. Ons sal geskok wees om te weet dat die gemiddelde mens op aarde eintlik nooit tyd maak vir gebed nie en eintlik glad nie bid nie. Nou mense, hulle soek nie die koninkryk van God nie. En hoekom bid hulle nie? Want as 'n dood eenvoudige rede, hoekom mense nie bid nie? Hulle gebede werk nie. Dis hoekom hulle nie bid nie. Hulle het al iewers probeer bid, maar het niks gebeur nie. Mense het al in sekere situasies gedink, wel, dis al wat ek nou oor, dis al wat ek nou kan doen, en ek weet nie waartoe om te gaan of wat om te doen nie, en dan bid hy, en het word sy laaste uitweg, en hy bid, en is dalk so 'n kort skietgebedjie van 'n paar minute lank, en uiteindelik sien hy niks gebeur nie. En dan voel hy in homself, maar hierdie gebedsding, dit werk nie. Ek gaan nie dit meer doen nie. Ek gaan nie meer my tyd daarmee mors nie. Mense, in die tydperk in die 14 jaar, 15 jaar wat ek my gedraai het op die kerk en op die Here en op die koninkryk van God, het ek self nie gebid nie. Ek het geglo dat gebed 'n absolute mors van asem en tyd is. Vir my gevoel of gebed woorde is wat maksimum 2 meter ver op my asem kan ry en dan plof het en dan val het hier voor my in die sand en dan loop 'n mens daaroor en daar kom absoluut niks daarvan nie. Mense, omdat mense se gebede nie geantwoord word nie, bid hulle nie. Maar kan u dink vir een oomblik, kan u net vir een oomblik dink, wat sal gebeur as elke mens se gebed dadelik geantwoord word? Kan u dink wat sal gebeur? Jo mense, mense sal daarom vir jou bid hoor. As maak nie saak of dit 'n verlore mens of 'n geredde mens
of een lauw mens of een warm mens is nie, as een persoon op zijn knieën neerval en hij sê, Heere, geef me een nieuwe kar, en 5 minuten daarna bel een garage om en sê, is vir jou nieuwe kar, kom haal vir jou nieuwe motor. Jo, mense, as iemand net, is die persoon dan verder sê, maar okay, hierdie gebedsding werk, nou wil ek een nieuwe huis hê, een baie groter een, en hy begin bid, en oomlike daarna word hy gebel en gesê, hoorie, het een oom gehad waarvan jy nooit weet nie, en hy het vir jou miljoene nagelaat in sy testament, en nou kan jy vir jou enige huis gaan koop wat jy wil nie. Mense, kan jy jou net imagine, kan jy jou net indink, hoe sou mense gebid het? Ek denk die grootste hoeveelheid van die mensdom sou nie eens meer gewerk het nie, want hulle kon net bid. As elke gebed geantwoord word, kon jy net bid. En mense sal net dood eenvoudig dag en nacht gebid het. Maar waarom word die meeste mense se gebede nie geantwoord nie? Hoekom voel party mense hulle bid, maar hulle bid net in die plafond vas? Hoekom voel het vir hulle of hulle net met hulle self praat, en dat hulle nie 'n deurbraak maak nie, dat hulle nie contact met God kan maak nie? Weet jy wat? Wanneer mense bid, en niks gebeur nie, dan voel het vir hulle dat God iewers op 'n groot troon sit, honderde miljoene ligjare ver verwyder van hulle, en dat het hulle gebede dalk eeuwe gaan vat om by God uit te kom, en as het uiteindelik by God uitkom, dan sê God net nee. En mense dink absoluut om verskeie redes, dat het nie die moeite werd is om te bid nie. As baie mense wat al baie siek was, of mense gebid het wat baie siek was, en toch het niks gebeur nie. Baie mense is kinders in die dood afstaan, en het vir hulle kinders gebid en geglo dat die Here sal ingryp, en het nie gebeur nie. En nou kan mense baie sê, baie mense kan net sê, maar is hierdie bidding dan nou regtig die moeite werd? En dit is een van die redes hoekom mense opgehou het om te bid. Mense, as jy nie bid, moet jy regtig nie dink jy gaan iets van God ontvang nie. Mense wat nie bid nie, moet regtig nie 'n verwagting in hulle hart hê dat hulle enigiets van God gaan kry nie. Mense, hoekom bid mense nie, en as hulle wel bid, hoekom ontvang hulle nie? Nou kom die apostel Johannes, en hy gee vir ons die antwoord, in Jakobus 4 vers 3. Nou kom Jakobus en hy sê, julle bid, hy sê, en julle ontvang nie, omdat, nou hier kom die rede, julle verkeerd bid. Hier is die groot aksie, hoekom baie mense bid, maar hulle gebede word nie beantwoord nie. Hy sê, julle bid en julle ontvang nie, omdat julle verkeerd bid. Julle bid om het in julle eie welliste deur te bring, sê. Nou, wanneer hy van welliste praat, praat hy nie van seksuele sondes nie. Hy praat van jou eie begeertes, jou eie begeerlikheid. Hy sê, die meeste mense ken God, net wanneer hulle goed nodig het. Dis al wanneer hulle na God toe gaan. Wanneer dinge baie verkeerd loop, dan weet hulle wanneer om na God toe te hardloop. Dan ken hulle die pad na hulle knie toe. En dan roep hulle God aan. Mense, meeste mense, as hulle bevordering wil hê, of hulle wil meer geld hê, of hulle wil iets nie hê, of iets gaan verkeerd in hulle huwelik, of hulle wil 'n sekere persoon hê in 'n verhouding, of wat ook al, en niks gebeur nie, dan weet mense hoe om na God toe te hardloop. Dan onthou hulle ewe skielik weer die paadjie na hulle knie toe en na hulle binnekamer toe. En Jakobus sê, dis nie reg nie. 'N mens moet nie bid, net omdat jy wil hê en hê en hê, en alles wat jy kry wil jy net vir jouself hê, en jy wil al hierdie goed net hê tot jou eie voordeel, en jy wil het in jouself gaan deurbring nie. Jakobus sê, dis die rede. Nou kom ons kyk na die selfde tekstgedeelte, Jakobus 4 vers 3, en kom ons lees dit in die boodskapvertaling. Jakobus sê,
Julle sê ons bid, maar God gee nie vir ons wat ons vra nie. Hy sê, julle sê dit. Hy sê, nie ek sê dit nie. Hy sê, daar's baie ander mense wat wel ontvang, en hulle sê dit nie. Hy sê, maar julle sê, julle wat sê, dis nie die moeite werd om te bid nie. Hy sê, julle sê ons bid, maar God gee nie vir ons wat ons vra nie. Daar's 'n goeie rede daarvoor, sê hy. Julle motiewe is verkeerd. Luister mooi. Julle bid en julle kry nie en julle ontvang nie, want julle motiewe waarmee julle gaan bid is verkeerd. Julle vra die goed van God sodat julle dit so stout kinders net op julle self kan gaan spandeer. Dis wat hy sê. Julle bid en julle motiewe is verkeerd en so stout kinders vra julle hierdie goed omdat julle dit net vir julle self wil hê. Het gaan net om julle self en niemand anders nie. Dit sê die boodskap. In vers 5 sê die boodskap verder. God wil ons lewe wat hy vir ons gegee het heeltemal vir homself hê. Mense, in die eerste plek, as God jou gebede beantwoord en God gee vir jou iets, dan is dit omdat hy jou vir homself wil hê. En dit wat God vir jou gee, gaan jou nader bring aan God. Nie nader aan die wêreld nie, nie nader aan die begeerlikhede van die wêreld nie, nie nader aan die plesiere van die wêreld nie, want baie mense bid om dat hulle so stout kinders goed wil hê vir hulle self. Ek wil 'n pragtige motorkar hê en want dink ek hoe lekker gaan dit wees as ek daarom in daai motorkar ry. En ek ry daai nuwe leer bekleedsels. En sjoe, die kragtige engine onder my voete. Hoog, dit gaan so lekker wees. Jo, gaan dit dan baie geniet. God sê nee. Ek het nie 'n probleem om vir jou 'n nuwe motorkar te gee nie. God sê maar wanneer ek vir jou 'n nuwe motorkar gee, moet jy met daai motorkar dinge gaan doen en plekke gaan besoek en na plekke toe ry en om in gebruik in diens van my koninkryk stel, sodat alles wat jy met daai motorkar doen, jou nader aan my gaan bring. Want God sê, ek gee vir jou dinge en ek antwoord jou gebede omdat ek jou heeltemal vir myself wil hê. Vers 5. Kom ons lees vers 6. God wil niks met mense te doen hê wat dink hulle kan op hulle eie sonder God regkom nie. Jong, mense, het jy dit gehoor? Vers 6 in die boodskap. God sê, hy sê in sy woord, ek wil niks met mense te doen hê wat dink dat hulle sonder my op hulle eie kan regkom nie. Mense, dis 'n baie groot probleem met baie mense wat bid en hulle ontvang nie. Want 95% van hulle lewe het hulle God nie nodig nie. En hulle glo ook dat hulle God nie nodig nie. Ek werk so hard. Ek doen 3 werke. Ek verdien soveel geld. Ek het 'n mooi huis vir myself gekoop. Ek het mooi karre. Ek het 'n goeie bankbalans. Ek kan vir my kinders net die beste gee. Man, waar kom God in hierdie prentjie? God het niks van hierdie goed vir gedoen nie. Dis ek wat so hard werk, dis ek wat so goed is en dis ek wat soveel talente het. Nee, wat man, ek het God nie nodig nie. En op 'n dag dan slaan, dan stryk die pop op die fan. En op 'n dag gebeur iets wat jy glad nie verwag het nie. Jy kry 'n baie, baie slegte tyding. En ek wil nie slegte tydings hier uithaal en uitlig nie, want ek wil nie slegte tydings oor enige mens se lewe spreek nie. Maar dan kom 'n baie slegte tyding in daai persoon se lewe in, wat gedink het dat hy God nie nodig het nie, dat hy sonder God kan regkom. En nou ewe skielik, nou wil hy na God toe hardloop. En nou wil hy vir God sê, God, ek het u nodig, ek is in die groot moeilikheid, u moet my asseblief help. En God sê, mense wat dit doen, wat so dink, God sê, ek wil nie met sulke mense iets te doen hê nie. Nou mense, die meeste mense soek nie die koninkryk van God nie. Daar's 2 koninkryke op die wêreld. Die meeste mense soek die koninkryk van die wêreld, wat ook genoem word die koninkryk van duisternis,
of wie die koning Satan is, die koninkryk van Satan. Ja, maar andere, ek is een baie goeie mens, ek wil niks met die duivel te doen nie, en ek glo nie is daar dat daar iets soos die duivel bestaan nie. Nou weet jy wat, hulle sê, as jy dit glo, as jy glo dat Satan nie bestaan nie, dan werk hy 100% effectief in jou leven. Want dan is sy aanslag op jou leven suksesvol. Satan wil hê mense moet glo dat hy nie bestaan nie, dat hy ongehinderd in hulle leven kan werk. Nou mense stel nie belang om te bid. Dit gaan goed, man. Die leven loop mooi, die leven is een lied. Waarvoor moet ek nou bid? Hoekom sal ek nou belang stel om ewerskielik te gaan bid? Alles loop mooi, man. Alles reg, altyd reg, Toyota. Maar tot op 'n dag, dat die popel die fan strijk, en jou Toyota is dalk die popel waar die fan strijk, en jy is binnen. Mense onthou net een ding. Een ding baie mooi. Groot onheile kan jou enige tyd tref. Nie een van ons is gevrywaar teen groot onheil nie. Selfs Job wat bekend gestaan het as 'n regverdige man, en Job was so regverdig, en hy was so fantastiese kind van God, dat hy eindelijk voor God, dat die Satan voor God gaan verskyn het, en hy gaan kla. Hy het 'n klagte by God gaan indien. En hy het gesê, maar ek kan nie vir Job aanval nie, ek kan nie by Job uitkom nie, want hy beskerm hom, en hy omring hom, en ek kan nie by sy goed uitkom nie, kan nie by sy mens uitkom nie, kan nie by hom uitkom nie, maar haal net bykie jou hand van hom af, hou net op hom te beskerm, dat ek om 'n bykie kan bykom. Dan sal ons sien, of Job nie vir jy in die aangesig gaan vloek nie, of Job nog so getrouwe kind van jy gaan wees. Mense, ons ken allemaal die verhaal van Job, ons weet selfs toe die Here toestemming gee, dat die Satan dit kan doen, het Job nog steeds onwrikbaar in God vasgehou. Nou mense, niemand van ons, vir al die mense, wat niks met God te doen wil hê, mense, as jy niks met God te doen wil hê, as jy nie tyd vir God maak nie, is jy 'n oop teiken. Hoor wat ek vir jou sê, jy geniet nie die beskerming, wat die koninkryk van die hemel vir jou bied nie. Psalm 91, die engele wat God aangaande jou bevel gee, dis nie vir jou nie, want jy kan myself regkom, jy kan my sonder God regkom. Die Heilige Gees van God wat binnen in jou bly, wat 'n muur rondom jou bou, is mos nie vir jou nie, jy kan mys op jouself regkom. En in die proces wat jy niks met God te doen wil hê nie, kan jy jou eindelijk self oopstel as 'n geweldige teken. Mense, wanneer onheil tref, en wanneer die pop of die fan strijk, is ons nou maar daai plein Afrikaanse idioom kan gebruik, mense, daarna hardloop mense na God. Dan ken hulle die paadjie terug na God toe. Nou wil jy bid. Nou wil jy na God toe hardloop. Nou soek jy daai sleutel van gebed. Jy gryp jou godsdienstige bossleutels. Nou, as jy God nie soek nie, as jy nie tyd het vir God nie, het jy nie geestelike koninkryksleutels nie. Jy het godsdienstige sleutels. Jy het sleutels wat gekoppel is aan jou rituele en die dinge wat jy doen en die manier waarop jy geleer is om godsdienstig te wees. Doe jy godsdienst. Jy gaan gryp jy en nou gaan soek jy na daai bos sleutels. Maar die sleutel van gebed wat jy kry in daai bos is 'n valse loper. Hy sluit nie vir jou die koninkryk van die hemel oop nie. Hy bring jou nie by die geregtigheid van God uit. Dis 'n valse loper, en jy gaan bid, en jy vra vir die Here om dinge te verander, en niks gebeur nie, want jy gebruik nie die regte sleutel. Jy het nie die sleutels van die koninkryk van die hemel nie, want jy het hulle nooit gesoek nie. En daarom het God hulle nooit vir jou gegee nie. En nou sukkel jy, en nou voel jy, gebed werk nie. En nou is jy kwaad vir God, en jy is kwaad vir al Godse kinders, en jy is kwaad vir die kerk, en jy is kwaad vir alles en allemaal, en jy is kwaad vir Jesus, en jy wil nie jou Bybel lees nie, en jy is in rebellie. Mense, luister baie mooi. God laat hom nie bespot nie. God gaan nie vir jou toelaat, vir jou en vir my,
om vir hom as 'n vyfde wiel in die water gebruik nie. God gaan nie toelaat dat ek en jy hom vir 'n spaarwiel gebruik nie. God gaan dit nooit ooit toelaat nie. Mense, God was elke dag so naby aan jou. God was elke dag, want hy is alomteenwoordig. En God is so verskriklik lief vir jou, dat hy daar is, dat hy om jou is, selfs al voel jy het hom nie nodig. God weet van jou. Al die hare op jou hoof is getel. Al dink jy gebed werk nie. God is naby jou en God het jou oneindig lief. Al het jy hom nooit gesoek nie. Die profeet Jesaja sê in Jesaja 55 vers 6: Soek die Here terwyl hy nog te vinde is. Wat is die sleutelwoord hier? Soek en nog. Die groot opdrag van die Here Jesus toe hy begin het om te preek is toe sê hy: Soek die koninkryk van die hemele, want die koninkryk van die hemele het naby gekom. Bekeer jou en soek die koninkryk van die hemele. Matteus 6 vers 33 herhaal die Here dit as hy sê: Soek eerste die koninkryk van God, sy geregtigheid, en dan sal al die ander dinge vir jou bygevoeg word. Dan sal jy die sleutels kry. Dan gaan jy die dinge kry van die koning. Dan gaan die koning begin om in jou behoeftes te voorsien. Dan gaan die koning vir jou begin gee wat jy nodig het, nog voor jy vra. Maar die sleutelwoord in Jesaja 55 vers 6 is: Soek. Soek die Here terwyl hy nog te vind is. Weet jy wat, baie jare gelede toe ek in die polisie was, was dit altyd baie lekker vir my om na die polisie se snuffelhonde te kyk. As daar selfs 'n krimineel op 'n toneel was en hy het 'n kledingstuk daar gelos, vergeet op die toneel, en ons het 'n moontlike verdagte, laat ons hom in 'n ry sit saam met mense wat nie skelms is nie, maar net daar is vir die parade. Maar sit die skelm ook tussen die parade. En dan laat die polisie meester, die hondemeester, skies toch, so die keel skoon maak, dan laat die polisie hondemeester die hond in hy kledingstuk ry, en dan gaan hy op die lyn af, en dan kyk hy of hy die baas van hy kledingstuk kan uitreik. En terwyl die hond in die lyn afgaan, dan sê die hondemeester vir hom: Die hondemeester lei hom nie, want dan kan die verdagte sê, maar jy het hom by my laat stilstaan. En dan maak die hond los, hardloop hy self so in die lyn af. Dan staan die hondemeester weg en sê: Soek, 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 soek. En so, ek en u moet soek na die koninkryk van die hemel. Ons moet soek, ons moet na die Here soek, terwyl hy nog te vind is. Weet jy wat, mense? Vandag is die Here nog te vind. Dis nie te laat nie. As jy vandag begin soek, hy is nog te vind. Jy gaan hom vind. Jy gaan hom kry. En dit gaan jou hele gebedslewe verander. Ewe skielik gaan jy agterkom dat gebed werk. Ewe skielik gaan jy agterkom dat gebed 'n kragtige sleutel in jou hand en in jou hart en in jou mond is. Soek die Here terwyl hy nog te vind is. Roep hom aan terwyl hy naby is, sê die profeet. Mense, roep na die Here, soek na hom terwyl hy te vind is, terwyl hy nog baie, baie naby aan jou is. Jy hoef nie eens ver te soek nie. Jy hoef nie eens baie hard te roep nie, want die Here is baie naby aan jou. Mense, die meeste mense hou nie daarvan om te bid nie, omdat dit vir hulle moeite is. Dit is vir hulle veel eisend. Dit is vir hulle harde werk om te bid. Nou, ek het vir jy gesê dat dit so ook met my was vir 'n baie lang tyd in my lewe. Ek het nie van gebed gehou nie. Ek het nie tyd gemaak van gebed nie. Wie wil nou vroeg in die môre opstaan? Wie wil nou 5:00 in die môre opstaan om 'n uur te gaan bid, terwyl jy nog lekker kan slaap, baie vaarser opstaan vir die dag wat voor jou lê? Veral as dit koud is in die winter, nê?
Mensen, daarom doen so baie mense dit net nie. Daarom spring soveel mense op nommer 99 uit die bed uit. En dan het sy wekker nog 'n snooze funksie ook in. Sy alarm snooze nog so 3 of 4 keer, tot die lyn van opstaan nou so fyn gesny is, dat as hy nie nou opstaan, en teen 'n geweldige spoed hardloop en klaarmaak nie, dan gaan hy nie betyds wees nie. En dan staan hy op en dan vlieg hy deur hy opstaande routine. En hy is onder die storten en hy is uit en hy het geskeer en hy het tanden geborsel en hy het geëet en hy het weer tanden geborsel en sy kleer is aangetrek en die kar is opgewarm en daar spring hy en daar gaan hy. Nou mense, vir die meeste mense, is gebed vermoeiend en is nie vir hulle lekker om te bid nie, want is vir hulle harde werk om te doen. Weet jy wat, dat die bidure in die week by die kerk is die kleinste samekoms van die kerk. Die minste mense in die kerk, die minste van die gemeentelede, gaan woon die bid hierby. Dis die kleinste geleentheid in die kerk. Die geleentheid waar die swakste bygewoon word. Want is vir mense baie werk. Ag, kom ons los dit maar liewer vir al die ou oomes en ou tannies wat op pensioen is en nie werk vir hulle aan het nie. Kom ons los daai maar vir hulle. Nee, mense, nou, ek wil vandag weer vir u sê, om te bid kan vir jou harde werk wees, as jou gebede nie geantwoord word nie. En as jy die gevoel het, dat gebed nie vir jou gaan werk nie, gaan het vir jou harde werk wees. Mense, ek het ook gevoel, het help nie om te bid nie. Maar toe kom God in sy groot, wonderlike liefde, en God kom, en hy kom red my siel. En hy ruk my soos hy stuk brandhout uit die vuur uit. En van toe af, vandat ek die koninkryk van God begin soek het, en vandat God homself aan my openbaar het, jy moet onthou wat sy geweldige groot liefde is dit nie. Ek het nie na God gaan soek nie. God het vir 'n tweede keer in my lewe na my kom soek, en hy het die verlore skaap, die afgedwaalde een kom soek, en hy kom gesê, ek wil nie hê jy moet verlore gaan nie. En toe ek opstaan, en ek kom terug in God se familie in, en ek begin God soek, en God begin openbarings aan my gee, en hy begin sy wese en sy koninkryk vir my oopbreek, en ek begin in 'n lewende verhouding met God kom, mense, toe, begin gebed vir my werk. Toe raak gebed vir my lekker. Toe is gebed glad nie meer vir my veel eisend. Toe raak gebed vir my so lekker. Mense, ek sien uit om met my Vader te praat. Ek kan nie wag vir die tyd wat ek saam met hom sal spandeer nie. Mense, ek staan in die weeksoggende 5:00 op, sodat ek 'n uur het om met my hemelse Vader te kan praat. Ek weet, dis nie baie nie. Ek weet, as pastore en predikers en kinders van die Here baie meer tyd vir die Here nog uitsit as dit. Mense, maar daai uur wat ek na die Here gaan soek, is vir my so lekker. Ek sien uit. Ek kan nie langer in my bed lê nie. Ek wil nie nog 5 minute steel tussen die lakens nie. Want is 5 minute minder wat ek gaan hê om met my God te praat, om met my hemelse Vader te praat. Dis so lekker om na my pa toe te kan gaan en met hom te kan praat oor my hele lewe. En soos ek met my Vader praat oor my lewe, jy sien, dis nie 'n ritueel nie. Ek kom nie hoogdrawend na my pa toe nie. My Vader wat in die hemel is, o Heere God Almagtig, ek roep U aan, wees my arme sondaar genad. Nee, ek praat met my hemelse pa doodnormaal, want ek is nie in godsdienst nie. Die Here Jesus sê, julle moet nie dink dat julle deur julle hoogdrawende woorde en baie ydele woorde en lang gebede en lang sinne die Here God gaan beïndruk nie. Hy sê, mense wat sulke goed doen, hy sê, hulle het hulle loon klaar weg. Dis godsdienst daai. Ek kom na my hemelse Vader en ek praat met hom, soos ek met u praat.
En ek kan sê, hy Vader, is vir my so lekker om in Jesus naam na u toe te kom. Want ek weet, u is nader aan my vandag. O Jesus, u is binnen in my, deur u wonderlike Heilige Gees. U sien, ek hoef nie te skree nie. Ek hoef nie hoofdrawend te word nie. Want Jesus is deur sy Heilige Gees binnen in my. En mense, dan praat ek met God. En ek kan vir God alles vertel in my lewe. Nie dat hy dit nie weet nie, maar is lekker om dit met hom te bespreek. En is lekker vir jou siel en jou lichaam en jou gees, om te weet dat jy die dinge wat jou bekommer, dat jy die dinge waaroor jy bly is, jy die dinge waaroor jy hartseer is, dat jy oor die dinge wat jy nodig het, dat jy oor ander mense sien, want het is baie belangrik dat ons ook vir ander mense vir wie ons lief is, dus ook met hulle sal praat oor die by die Vader, en is lekker om met die Here daaroor te praat. Al weet hy dit alles, jy is in een gesprek met hom, jy is nie in een monoloog nie, die meeste mense se gebede is een monoloog, is een eensydige gesprek, maar wanneer jy met God gaan praat, en wanneer jy in een verhouding met hom is, is dit een dialoog. Weet jy wat, as ek vir God sê, Vader, ek weet, jy weet, ek het 'n protese nodig, en ek weet, jy weet, dat ek met hom die koninkrykswerk wil gaan doen, as ek so oomblik stil word, dan kan ek God se stem hoor, hy vir my sê, my kind, ek weet het verseker, en dan sê God vir my, onthou my kind, die lewe het seisoene, elke jaar het 4 seisoene, my kind, jou lewe het seisoene, nog so klein rukkie van hierdie seisoen, sonder 'n protese met jou krikke, nog so klein rukkie, dan kom jou protese, en dan gaan jy in 'n nuwe seisoen in. God se tydsberekening is 100%, wanneer ons iets moet kry, sal hy dit absoluut vir ons op die regte tyd gee. Mense, ek wil vir jy sê, ek kan nie wag om tyd met my God te spandeer nie. Ek kan nie 'n dag uitgaan, ek kan nie 'n dag ingaan, as ek nie met God gepraat het nie. Mense, ons praat nie met God omdat ons bang is, ons gaan die hel toe. Ons praat nie met God omdat ons hemel toe wil gaan, of bang is vir die hel nie. Ons praat met God, omdat hy ons eerste lief gehad het, en omdat hy dit vir ons moontlik maak, omdat hy die deure vir ons oopmaak na sy Vader hart toe, dat ons hom weder lief kan hê. En wanneer God by jou weder liefde vind, wanneer God vind dat jy vir hom net so lief is, dan, my liewe vriend, is gebed nie vir jou inspanning en 'n probleem nie, en jy gaan verstom wees hoe jou gebede beantwoord word, hoe die kome koper hemele bokant jou oopbreek. Mense, hoe jou gebede nie ligjare vat om by God uit te kom nie, maar hoe jou gebede onmiddellik by God bekend is en binnen in die fraksie van 'n sekonde antwoord God jou in jou hart en God gee vir jou en hy sê vir jou hoe hy met jou gebed gaan werk. En ons weet dat Daniel gebid het. Daniel het hard tot God gebid vir die volk Israel. En vir 21 dae het hy bly bid en niks het gebeur nie. En toe kom die engel Gabriel na Daniel toe en hy sê vir Daniel, God het jou gebed dadelik gehoor, onmiddellik, toe jy bid het God jou gebed gehoor. En God het my gestuur om die antwoord van jou gebed na jou toe te bring. Maar toe ek op pad is na jou toe, het die vors van die Perse, die demoon wat regeer oor Persie, het my probeer verhoed om by jou uit te kom. En vir 21 dae het hy my probeer verhoed om by jou uit te kom. Toe stuur God vir Michael, die oorlogsengel, die groot held van God, om my te kom help. En toe Michael beheer neem daar, toe kon ek deurkom na jou toe. Ek kon vir jou die gebed, jou gebed antwoord bring. Mense, God weet dadelik van jou gebed. As jy lief is vir hom, hy hoor jou gebed dadelik, en hy gaan jou gebed onmiddellik antwoord. Mense, ek kan partykeer ook voel terwyl ek bid, wanneer God met my kontak maak, wanneer God op die punt is om met my kontak te maak, en wanneer hy kontak maak
wanneer ek deurgebreek het tot hom, en wanneer hy contact maak met my, en hy, dan word sy Heilige Gees oor my vaardig, en ek kan het soms voel. Mense, dit voel soos elektrisiteit wat bo oor my kop, en die kroontjie van my kop hardloop, en ek voel soos hoendervleis, wat oral oor my uitslaan, en terwyl ek het nou vir jy verduidelik, voel ek het weer, en ek wens ek kan het nou naby genoeg aan die camera bring, dat ek vir jy kan wys, dat my hele vel nou vol hoendervleis is, terwyl ek dit vir jy sê. Want terwyl ek het nou vir jy sê, word God vaardig oor my, terwyl ek het vir jou sê. En alles wat ek vir jou sê oor hierdie koninkryksboodskap, sê ek vir jou onder die opdrag en die salwing van die Here. Hierdie is nie my eie woorde nie. Hierdie is nie my eie godsdienstige, geestelike, noem het wat jy wil, slimmigheid. Hierdie is nie my eie breinspinsels nie. Mense, hierdie is openbaringe wat God vir my gee vanuit sy koninkryk. Nou mense, ek wil vir jou sê, daar is 'n paar redes hoekom ons baie keer nie antwoorde ook op ons gebede kry nie. God gaan jou gebede antwoord as jy in sy wil bid. Jy sien, as jy die koninkryk van God soek en jy ontmoet die koning van die koninkryk en jy kom in 'n verhouding met hom, gaan jy outomaties in God se wil wees. Jy gaan outomaties in God se wil bid, want jy ken hom en jy ken sy wil. Mense, jy kan nie vir God 'n kar vra omdat jy nou dink, "Jo, my kar, sien my buurman het nou 'n nuwe kar gekoop, nou moet ek ook 'n beter een ry nie." God gaan nie daai gebed antwoord nie. God wil hê jy moet in sy wil bid. En om af te sjou en om beter as ander te wees is nie deel van God se wil nie. Nommer 2. Jy kan nie vir God geld vra as jy nie bereid is om te saai en om te gee nie. Baie mense wil net ontvang en baie mense wil net hê en hê en hê, maar hulle is nie bereid om te gee nie. Verskoon. Baie mense is nie bereid om van die saad wat hulle by God kry, om van die dinge wat hulle kry, veral geld, uit te gee nie. Nee, hulle gaan begrawe dit in die sand. Hulle hou dit alles net vir hulle self. En God het 'n blymoedige gewer lief. Punt nommer 3. Jy kan nie vir God vra vir gesondheid as jy die wêreld beter wil gaan dien. Ekskuus, ek wil net 'n slukkie water vat. Met die droogkeel van my so 'n bietjie te lawe. Jy sien, ek en u, as ons siek is, gaan baie sleg met ons, en ons is dalk baie sleg siek, en is dalk baie slegte siekte. Ek kan ons nie vir God vra, Vader, maak my gesond asseblief. Maar God weet, as jy gesond word, dan wil jy net terughardloop na die wêreld, dan wil jy weer in die dronk hole gaan uithang, dan wil jy weer die wêreld gaan dien, jy wil gaan dobbel, jy wil gaan dronk partytjies bywoon. God sal nie vir jou gesondheid gee daaroor nie, en God sal nie God sal nie jou gebed antwoord vir gesondheid as dit is wat jy wil doen nie. Soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en God sal vir jou al die ander dinge byvoeg. Jy moet net onthou dat al die ander dinge nooit jou eiendom word nie, maar toerusting van die koninkryk van die hemele bly, wat God aan jou uitboek sodat jy dit tot voordeel van sy koninkryk kan gebruik. En terselfde tyd geniet jy die voordeel van daai dinge wat hy vir jou byvoeg. Mense, lees en bestudeer die woord van God. As jy iemand is wat bid en vas, as jy iemand is wat nie bid en vas nie, dan moet jy nie dink dat jy vir Jesus kan doen, wat ander mense kan doen, wat wel bid en vas nie. Jy moet nie dink dat jy sieke sal gesond maak en duiwel sal uitdryf as jy nie bid en vas nie. Jy moet dit vir geen oomblik dink nie. Mense, as jy nie iemand is wat vas nie, man, as jy voor iemand staan wat 'n demoon of demone binne hom het, daai demone weet
hoe lief jy vir kos is. Hulle weet, jy het 'n kosverslawing man. Hulle weet, jy het geen autoriteit oor hulle nie. Jy hoef nie vir hulle te luister nie. Maar wanneer jy jou kos kan prys gee, moet jy meer van die brood van die lewe, die woorde van God soek, en na sy koninkryk, dan vrees die Satan jou. Dan het jy gesag en autoriteit met hulle. As jy iemand is wat nie bid en vas nie, dan sê ek vir jou, gaan die duivel met jou woer speel. Hoor jy vir my, as jy nooit bid nie, en dan sal jy nooit die duivel kan weerstaan nie, as jy nie gebedslewe het nie, sal jy nooit die duivel kan weerstaan, of hom kan bind, of sy werke kan verbreek nie, dit sal net nie gebeur nie. Ag Andrei, ek het nie nodig om die koninkryk van God te soek nie. Ek het klaar al hierdie dinge. Ja, luister 'n bietjie mooi. Dis presies hoe ek ook gelewe en gevoel het. En weet jy wat? Vandag mis ek my linkerbeen. Pas op. Hoogmoed kom voor die val, my vriend. Moenie dink dat jy God nie nodig het nie. Moenie dink dat jy nie nodig het om die koninkryk van God te soek nie. Ek wil vandag vir u sê, is nie God wat my been gevat het nie. Dis Satan wat my been gesteel het. Jy sien, want Satan het my so ver gekry, het my so beïnvloed, dat ek dinge sal doen wat my gesondheid so sal benadeel, dat ek my been sal verloor. Dis hoe hy werk. Satan staan op die kantlyn. Satan steel nie self goed nie. In die tuin van Eden het Satan nie gegaan en self van die verbode vrugte gaan pluk en het geëet nie. Hy het nie self gegaan en het gepluk en het in Eva se hande gaan gooi nie. Hy het haar so ver gekry en het vir Adam so ver gekry dat hulle dit self sal gaan pluk, dat hulle dit self sal eet, self daai sonde sal doen, self van hy ongehoorsaamheid sal verval. Mense, luister net baie mooi. Ek wil vandag vir julle sê, as mense wat sê, nee wat, ek het nie die koninkryk van God nodig nie. Nee wat, dis sommer ou bybelstorietjies en godsdienstige storietjies daai. En mense, juist, mense soos jy jou aanry, dis mense wat nou, jy het nou maar net jou been verloor. Jy het nou deur verskriklike trauma gegaan. En nou hardloop jy na God toe. En nou sit net God voor in jou lewe en God agter in jou lewe. En Jesus voor in jou lewe en Jesus agter in jou lewe. Nee, wat man, jy is maar net getraumatiseerd. En nou gryp jy na 'n halmpie om aan vas te hou. Nee, my lewe. My vriende, ek het nog die volste reg vandag om weer sag my rug op die Here te draai. En ek het in die hospitaal gelê en my been was al afgesit. En ek het nog nie my aangesig na die Here toe gedraai nie. Ek het hom nog nie gaan soek. Ek het nog nie gebid nie. Maar die Here het die hospitaal besoek kom doen. Die Here het my kom soek. En die Here het my soos 'n brandhout uit die vuur uitgeruk. Hierdie mense wat sê, ek het God nie nodig nie. Luister 'n bietjie. Wat sê Paulus in 1 Tessalonisense 5 vers 3? Want wanneer hulle sê vrede en veiligheid, dan oorval 'n skielike verderf hulle, soos die barensnood 'n swanger vrou, en hulle sal sekerlik nie ontvlug nie. En jy sê, nee man, vrede en veiligheid, en het gaan so goed met my, en ek hoef nie al hierdie dinge te doen, ek het dit nie nodig. Pas op, dis wanneer 'n skielike onheil jou oorval, soos wat barensnood 'n swanger vrou oorval. En jy sal sekerlik dit nie ontvlug nie. God is baie lief vir jou, my vriend. My boetie en my sussie, God is ontzaglik vir jou. Ek kan nie die liefde wat God vir jou het met menslike woorde beskryf nie. Ek kan dit doodeenvoudig nie doen nie. God wil baie graag vir jou die sleutels van die koninkryk gee. God wil baie graag elke gebed van jou beantwoord. Maar God wil hê jy moet reg bid. Jy bid en jy ontvang, jy moet jy verkeerd bid. God wil jou leer en God wil jou onderrig. En die doel van hierdie boodskap vandag, dis God wat deur hierdie woord by jou wil kom stilstaan en vir jou sê, my kind, ek wil graag hê jy moet tyd met my spandeer.
Ek wil graag in 'n verhouding met jou gaan. Ek wil jou lewe omdraai. Ek wil jou seën. Ek wil vir jou alles gee wat jy vra. En ek weet nog voor jy my gevra het wat jy nodig het. Ek wil dit al vir jou doen. Hy sê, besef jy hoe lief het ek jou, sê die Heere God. Weet jy wat ek als vir jou wil gee? Die Heere sê, man, jy verstaan eindelijk nie. Jy weet eindelijk nie wat ek vir jou wil doen en wat ek vir jou alles wil gee nie. Jou menselike verstandjie is te klein om te besef hoe lief ek jou het en wat ek eindelijk vir jou wil gee. Ek wil vir jou vrye toegang gee tot die hemel. Hy sê, ek wil vir jou vrye toegang gee tot al die seëninge wat daar weggebere en opgestapel het in my koninkryk. Ek wil vir jou gezondheid gee. Ek wil vir jou materiële seën en voorspoed gee. Ek wil vir jou beskerming gee. Daar is dienende geeste, engele, wat ek aangaande jou bevel wil gee, nie net om jou te beskerm nie. Maar hulle sal kyk die jou voet nie eers teen 'n klip stamp nie. Mense, noem dit, en God sê, dit is tot jou beskikking. Dis hoe lief ek jou het. Al wat hy vra is, soek eers die koninkryk van God, en die koning van die koninkryk. Soek dit eerste, en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Kom ons bid saam. Vader, baie, baie dankie, dat u wil hê, dat ons elke dag tyd met u moet spandeer. Vader, u soos 'n hemelse pappa, wat uitsien na tyd saam met sy kinders. Ja, u is alomteenwoordig en u is elke oomblik van die dag by ons. En ons kan met u praat net waar ons is, watter oomblik van die dag, wanneer ons wil, u hoor dit, Here, u saam met ons. Maar God, Vader, u soek daai tyd. Wat ons, u wil daai tyd hê wat ons afsonder met u. Vader, u het vir ons die opdrag gegee deur Jesus om die koninkryk te soek en om die koning van die koninkryk te ontmoet en om in 'n persoonlike liefdesverhouding met hom te gaan. Want Here, u koninkryk is nie 'n republiek nie. Vader, u koninkryk is waar 'n koning in beheer is. Waar 'n koning besluit wat ons nodig het en hy gee vir ons alles wat ons wil hê nog voordat ons dit vra. Vader, baie dankie dat jy elke persoon wat nou geluister het na hierdie woord, dat jy hulle harte groot sal oopmaak vir hierdie woord, dat hierdie woord wel aanneemlik sal wees vir hulle, dat hulle ontvanklik sal wees vir hierdie woord, dat die woord by hulle sal ingang vind in hulle liggaam en hulle siel en hulle gees, en dat jy hulle wese sal verander, en Vader, dat hulle in die koninkryk van God sal ingaan omdat hulle dit sal soek, Vader, dat hulle name geskrywe sal word in die boek van die lewe. Ons vra dit in Jesus naam. Amen en amen.